Kom ons gebruik die geleentheid net daar waar jy staan. Kom ons sluit ons oë. Kom ons fokus so 'n oombliekie op die Here as koning. En vanmôre sê ons vir die Here, ons wil voor U kom buig. Ons wil U vanmôre erken vir wie U is. En U is ons koning. En dankie vir die voorreg wat ons het om U te kan ken. Die voorreg wat ons het om U kinders te mag wees. Die voorreg wat ons het om hier vanmôre te kan wees. Om te kan weet, Here, dat dit is U wat dit bestem het, dat ons vanmôre hier is. En Here, mag ons harte gevul word vanmôre met U. Mag ons U vanmôre raak sien, mag ons U vanmôre beleef as 'n God wat vir ons lief is, 'n God wat teenwoordig is. Ons wil U eer, ons wil U aanbid. Vir dalk iemand hier vanmôre wie se hart swaar is, ag Here, my gebed is, staan by hom of haar. Mag hulle U vanmôre ook raak sien. Mag hulle U vanmôre ook beleef as 'n koning wat betrokke is. En dan ook dankbare harte. Here, ons wil vir U dankie sê vir U goedheid. Ons wil vir U dankie sê vir U guns. Ons wil vir U dankie sê vir U voorsiening. En ons wil vir U dankie sê dat ons U kinders mag wees. En so bid ons, Here, seën hierdie diens in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen. Baie dankie, jy kan jou sitplek neem. En ons is dankbaar teenoor die Here wat elke week, elke dag wonderwerke doen. En Johan wat ons dromme speel, was dringend opgeneem gewees in die hospitaal. En hier is hy vandag, Johan, en ons gee die Here die eer daarvoor. Amen. Het is lekker om vanmôre by mekaar te kan wees. Draai 'n bietjie na die ou langs jou en sê, goed om jou te sien. Lekker om jou te sien. Mooi, en sê vir jou landlaas te sien, ek is bly jy is hier. Dis altyd lekker, dis altyd 'n voorreg om by mekaar te kan wees. En soos wat jy weet, is ons besig met hierdie reeks liefde in wording. En dit is die essensie van ons geloof, is om by die Here uit te kom en sy liefde te verstaan. En ons sal nooit op die plek kom om dit volkome te kan verstaan nie, want dit is net soveel groter as wat ek en jy is, en kan wees, en kan dink. Maar wanneer sy liefde ook in ons harte gesetel word, dan gebeur daar iets. En dis wanneer kerk gebeur, wanneer die liefde van Christus gesien kan word. Dis wanneer 'n gesin verander, dis wanneer 'n hart verander, dis wanneer 'n persepsie verander. Want as Christus in jou lewe is, kan jy nie dieselfde bly nie, jy kan nie dieselfde dinge bly doen nie. Daar is 'n verandering. En daai verandering is nie onsigbaar nie, dis sigbaar, dis opvallend, jy sien dit raak. En dis wat ons probeer doen in hierdie reeks, is om net so 'n bietjie stil te staan en bewus te word van God se liefde in my en in jou lewe. Nou, van die begin van die godsdiens, wat blaas so hier agter so? Ons het nog nie aircon ingesit wat ek van weet nie, nê? Fan. Okay, Johan, ek dog nou net, iemand het ons hier verras met 'n ou airkontjie wat hier agterblaas. Dis nie 'n slegte idee nie, maar dis okay, Johan, moet nie worry nie. Maar sedert die begin van mensdom en van geloof of gelowe, was aanbidding 'n baie belangrike element gewees, en nog steeds. En veral wat ons vanmôre hier ook beleef het, is aanbidding is belangrik. Dis 'n belangrike komponent van hierdie erediens. Ons kort aanbidding. Dit berei jou hart voor, dit sit jou in die regte gemoed, in die regte stemming, om dan ook ontvanklik te wees vir wat die Here vanmôre vir jou en vir my wil sê. Maar ook in die eerste eeu na Christus, by die tempels, het aanbidding in die dien van gode
ook 'n baie belangrike rol gespeel. En daar was 2 baie bekende tempels gewees, Dionysus, en ek hoop ek sê die ander een reg, Cybele, kom ons sê maar so. Klink amper soos 'n Wenda-naam, maar okay, Cybele, hoe jy dit ook al wil uitspreek. Nou, Dionysus was die god van wyn gewees en van vrugbaarheid, en die aanbidders het gedans en geskree en dit was besig gewees. Hulle het sambale geslaan en hulle self amper in 'n frenzy ingebring, en dan het hulle geglo dat die god haarself sal openbaar. En so ook in die ander tempel was dit ook bekend gewees dat dit was 'n gedreun van dromme, die geslaan van simbale. Dit het uitgestaan in daardie aanbidding. En dit was gewees om aandag te trek. En hierdie rituele was hard gewees, dit was passievol gewees, dit was emosioneel gewees, en mense het weggegaan van daardie tempels en gevoel dat daar's opwinding, daar's inspirasie gewees en. En een van daardie stede waarin dit plaasgevind het ons verlede week ook van gepraat, was die stad Korinthe. En Korinthe was gekenmerk gewees aan afgodediens, tempels, baie tempels, waar mense dan hier geaanbid het. En dit is aan hierdie gemeente wat Paulus se brief skryf. En hy skryf die volgende: Al sou ek enige taal op aarde of selfs in die hemel kom praat. Ekskuus, ek het 'n bietjie vinnig gegaan. 1 Korintiërs 13, ons gaan 'n paar gedeeltes daar lees. Al sou ek enige taal op aarde of selfs in die hemel kom praat, maar ek kom die liefde kort, het ek 'n galmende trom of 'n klinkende simbaal geword. Nou, Paulus gee hulle eintlik 'n hou. Want onthou nou, hierdie gemeente is geplant. Paulus wil graag toesien dat dit met hierdie gemeente moet goed gaan. Dis 'n Christelike kerk. Dis waar gelowige mense bymekaar kom. So ek sê gelowig, mense wat die Here Jesus aanvaar het as hulle persoonlike verlosser en saligmaker. Dis hulle. Dis nie die tempels daaronder op die hoek nie. Dit is kerk. En dit is asof Paulus kom en hy gee vir hulle 'n hou in die maag. En hy sê eintlik vir hulle, julle lyk geestelik, maar julle klink soos die heidene die straat af. Dis net nog geraas. En dan gaan hy verder, dan sê hy die volgende woorde, hy sê, en ons sou ook die gawe van profesie hê, en ons sou ek alle geheime kon ontrafel en al die kennis ter wêreld hê, en ons sou ook genoeg geloof hê om berge te verskuif, maar ek kom die liefde kort, sou ek 'n ronde nul wees. Die boodskap, dink ek nou sê dit mooi, hy sê, is ek vir die Here 'n nul op 'n kontrak? Kyk, vers 3, en al sou ek al my besittings vir die armes gee, en selfs my liggaam opoffer, sodat ek my daarop kon beroem, maar ek kom die liefde kort, sou dit niks my help nie. Jong, sonder liefde is die lewe leeg. Sonder liefde is aanbidding leeg. Sonder liefde kan jy nie aanbid nie, kan jy nie by Christus uitkom nie. Want alles gaan oor die liefde. En ons sien dat hierdie gemeente in Korinthe het 'n groot probleem gehad. En dit is dat hulle het wel die genade van Jesus ontvang. Hulle het wel die verlossing en selfs geestelike gawes ontvang, maar hulle het nie die genade van Jesus geword nie. Hulle was Christene, maar hulle het nie soos Christene of gelowige mense opgetree nie. En ek dink vandag sit die kerk met presies dieselfde probleem, presies dieselfde uitdagings, dat ons dink ons doen reg, ons doen goed wat mooi is en edel is en eerbaar is,
maar ons ontbreek aan die belangrikste element, ons het nie lief nie. En die kerk kan baie Christelik klink, maar steeds faal om soos Christus te wees. En dis wat ons nog streef is om soos Christus te wees. So die vraag is, wat is dan die kenmerk van Christus? Wat maak ons anders? En soos wat ek tereg gesê het, wat ons anders maak, is om Christus se liefde te ken. Is om dit te verstaan, om dit eers te kan beleef. Paulus sê, in alle geval, konsentreer op die nuttigste gawes, maar laat ek julle nou eers vertel waar die eintlike geheim lê. En dan begin hy om vir hulle eintlik die probleem te sê, en hy sê vir hulle, die probleem wat julle het, is onvolwassenheid. Hulle het 'n volwassenheidsprobleem gehad. Hulle het die genade van Christus ontvang, maar hulle het dit nog nie vir mekaar en in hulle stad geword nie. En Paulus spreek dit aan in vers 11. Hy sê, toe ek nog klein was, het ek gepraat soos 'n kind, gedink soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind, maar nou dat ek volwasse is, het ek die dinge van 'n kind ontgroei. Liefde spreek van geestelike volwassenheid. As jy in die liefde leef en die liefde uitleef, spreek dit dat daar iets met jou gebeur. Iets in jou lewe het verander. Ja, uiterlik kan 'n mens baie geestelik lyk en voorkom, maar dit help nie as liefde nie in jou hart gevorm het nie. Volwassenheid, en geestelike volwassenheid, is nie om harder te aanbid nie, maar dis om dieper lief te hê. Dis waaroor dit gaan. Aanbidding gaan nie hier om te kyk hoe hard Johan die dromme kan slaan, en Frikkie sy elektriese gitaar, en Handelie sy bas. Dit gaan oor om God lief te hê, en om dit te gebruik om by God uit te kom, wat 'n ontmoeting bewerkstellig het, sodat ek en jy by mekaar kan wees. Dis waaroor dit gaan. Dat aanbidding gaan oor om hom te ontmoet. Jy sien, ons ontvang die genade van Jesus. Ons ontvang dit. Maar die verantwoordelikheid lê om dit te word. En daar's 'n groot verskil om voor te gee en om te wees. Daar's 'n verskil om die genade van Jesus voor te gee en om dit te word. Klink amper asof ons praat hier van 'n rolspeler, 'n akteur. En my gedagtes hardop sommer net verder, dat as Paulus sê, maar jy skyn heilig, dan sê hy eintlik, jy's 'n akteur. Want die woordjie skynheiligheid in die oorspronklike teks word vertaal met akteur. Jy speel 'n rol. Jy speel 'n rol wie jy nie is nie. En hy sê hierso, dit gaan nie om voor te gee nie, maar dit gaan om te wees. Dit gaan oor om Christus te ken, sy liefde te verstaan en sy liefde te doen. Dit gaan nie oor om nog goedjies by jou to-do-lysie te tik nie, vir hoe ek moet optree en nie moet optree nie. Dit moet wees dat dit in ons, ek wil amper sê in jou mondering ingebou word, in jou karakter ingebou wees, omdat dit moet net spontaan kom. Dit moet net wees, dit moet jou eerste reaksie wees. Jy sien, wanneer ons verander, bring Christus die verandering in ons lewens mee. Dis hy wat verander. Dis hy wat harte verander, dis hy wat gedagtes verander, dis hy wat persepsies verander, dis hy wat gesindhede verander. En ek wil weer sê wat ek nou net gesê het is dat wanneer Christus in jou lewe kom, moet daar verandering wees. Want Christus se karakter moet uit jou lewe uitkom.
Dink aan iemand wat jou in die verkeer afsny. Nou ek wil dit onderskei tussen voor, gee en word. En ek dink ek gaan vandag gaan ons vir mekaar sê, ons almal is op die pad van groei, want ons sukkel baie keer daarmee. So wanneer iemand voor jou insny, dalk 'n 16-seater, mens sal nie weet nie, dan knars jy op jou tande, jy doen wat jy geleer is, tel tot by 300, 10, hang af hoe vinnig jy omtel, jy gedra jou waar dit kookie binne in jou. Ja, party karre het net so verskriklike lekker hoeter, het jy al gehoor? As jy hom so druk, hy vat nie dadelik nie, maar as hy gevat het, ja, dan blaas hy so. En partykeer is dit lekker om net so op die rem te trap en jou gewig so op die hoeter te druk en net te blaas. Okay, maar kom sê ons doen dit nie, ons gee voor alles loop reg. Teenoor die woord van die woede kom nie eens nie. Geduld gebeur net. En ek dink daar is 'n toets vir ons. Dat is geduld nie net gebeur nie, dan moet ons vir ons sê, ja, hier's werk, hier's plek vir verandering, hier's plek vir transformasie wat in ons lewe kan plaasvind, hier's plek vir groei, want die woord moet ons eerste optrede wees. Jy sien, wanneer die Gees hierdie werk in ons doen, dan begin ons Jesus se narratief uitleef. Met ander woorde, Jesus se storie begin ons ook leef. En wanneer ons in die gemeenskap is, en ons is tussen mense, en ons is by mense, dan dieselfde hartgesindheid van Christus kom natuurlik voor ook na jou, en deur jou. En as jy dink aan die barmhartige Samaritaan, is dit dan nie net 'n storie nie, maar jy word die een wat die ellende raak sien. Jy word die een wat die persoon sien in sy stikkenheid en in sy seer. Jou natuurlike respons is om te gaan help, is om te gaan bystaan, is om net daar te gaan wees, want jy het genade geword. Die vrou wat met oorspel betrap is wat jy tree na dieselfde genade van Christus op, dat jy's die een wat beskerm, jy's die een wat nie veroordeel nie, jy's die een wat help, jy's die een wat net beskerming gee, soos Paulus het ook in die boodskap sê, waar mense beskerming nodig het. Jy sit nie aan sy kant en veroordeel ook nie. En sê ook maar, hoe sleg kan 'n mens wees nie? Jakobus sê, pas op. Pas op om te oordeel, pas op om te sê, dit sal nooit met my gebeur nie. Hy sê, want wie jou, pas op, dat daar dieselfde ding nie met jou gebeur nie. Met ander woorde, jy word genade. Vergifnis word jou houding, omdat genade uit jou uitvloei. Jy word die vriend, hoor hierdie ene, vir die Saggeus en vir die Matteus. Hulle vir wie die wêreld niks meer te doen wil hê nie. En daardie tyd was die tollenaars glad nie hoog geag nie. Hulle is gekenmerk as honde, want hulle was Jode gewees wat hulle eie mense uitgebuit het en die Jode het geen tyd vir hulle gehad nie. En dit was vir hulle sleg gewees toe Christus kom en hy gaan kuier by hulle en hy maak die een in sy disipel. En die grootste kroek in Jerigo, Saggeus, gaan staan en hy sê vir hom, Saggeus, ek wil vanaand by jou gaan kom eet, so ek wil met jou tyd spandeer. En Saggeus se hele lewe verander. Hy word die biskop van Caesarea, hy word die hoofbiskop van daai hele gebied in Caesarea. Jy sien, God se genade,
God se liefde moet ons vorm. Dit het 'n impak in ons lewens. En dan sê hy in vers 4, hy sê, die liefde is geduldig en vriendelik, die liefde is nie jaloers nie, die liefde blaas nie sy eie beel nie, is nie vol van homself nie. Ek sê dit weer. Die liefde is geduldig, vriendelik. Die liefde is nie jaloers nie, die liefde blaas nie sy eie beel nie, is nie vol van homself nie. Paulus praat hier van twee woorde, geduld en vriendelikheid. Geduld wys hoe diep jy in die genade van Christus geword het. Dit is wat uit jou uitkom. Dis wat by jou uitkom is, as jy gedruk word, as jy seer gemaak word, as jy gefrustreerd is, of as jy dalk net klein misgekyk word. Goedhartigheid is die genade in beweging. Want wanneer jy iets raak sien, dan tree jy op. As jy iets raak sien, dan raak jou hart ook sag. Jy sien, want genade is geduld, wanneer dit beproef word, en vriendelikheid, wanneer dit uitgedruk word. So die vraag is, hoe word ons die genade van Christus? Wat is die proses? 3 woorde, aanskou, word en leef. Aanskou, ons kyk na Christus, en ons laat sy karakter toe, om ook 'n impak in ons lewens te hê. Die woordjie word is dat die Gees vorm sy karakter in ons. Daar vind innerlike groei plaas. Ons gee vir hom die geleentheid om ons te verander. En dan die woordjie leef. Ons lewe vloei uit sy liefde. Dit gaan nie net oor wat ons doen nie, maar wie ons is. En hoe mense jou en my beleef. En daarom as 'n disipel, as 'n volgeling van Christus, moet ons by Jesus wees. Ons moet soos Jesus word, en ons moet doen wat hy vir ons gedoen het. Probleem is baie keer, ons mis die middelste stap. Ons mis daardie middelste stap om te word soos Jesus. Ons moet die Here geleentheid gee om in ons lewens in te spreek, te verander. Om in hom te wees, om in hom te bly. Daarom kom Jesus en hy sê, ek is die druiwestok, julle is die lote, en wie aan my verbonde bly, en ek aan hulle dra baie vrugte, want sonder my kan julle niks doen nie. Daardie woordjie verbonde beteken ook bly of huis. Dit beteken om naby te wees. Wanneer hy dit sê, dan kan mense dit sê dat die Here het die begeerte dat ons naby aan hom sal wees. Maar hy wil by ons wees. Hy wil deel van ons wees. Hoor wat sê hierdie persoon, sonder God kan ons nie, maar sonder ons sal hy nie. Hy is vandag uitverkoop aan jou en my. Hy is uitverkoop om deel van jou lewe te wees. En hy het die begeerte dat ek en jy ons lewens so sal inrig. Al is daar sekere goed wat 'n invloed op ons lewens het. En dis baie keer daardie stories wat ons glo, die gewoontes wat ek en jy beoefen, en die verhoudings waarin ons is. En daardie 3 aspekte het 'n invloed op hoe ons optree en wat ons doen. En ek dink die belangrikheid is dat ek en jy moet doelbewus ons leefstyl aanpas. Paulus sê, moenie julle leefstyl aanpas by die gedragspatrone van hierdie wêreld nie, maar laat God julle omvorm deurdat hy julle denkpatrone
vernuwe. Dis 'n reguit opdrag wat hy vir ons daar gee. Ek dink die ander vertaling sê, moenie aan hierdie wêreld gelykvormig raak nie. Moenie die dinge doen soos wat die wêreld doen nie. Moenie beklei soos wat jou buurman dalk beklei of die ou dalk 4 huise van jou af beklei nie. Jou gedrag moet dit kan weerspieël dat jy uitverkies is. Dat jy anders is. Hoekom moet jy 'n gewone baas wees? Hoekom moet jy 'n gewone eienaar wees? Wees die een wat anders dink, wat anders optree, wat buite die boks optree en regtig goed doen soos wat Christus wil hê ons moet doen. Dit gaan om dit prakties uitvoerbaar te maak. Dit gaan oor om daai verskil te wees. En ek en jy moet daarin elke dag ons moet oefen. Ons moet oefen. Paulus sê aan Timoteus, bestuur jou tyd en energie daaraan om jouself te oefen tot geestelike fiksheid. Liggaamlike oefen het wel waarde, maar geestelike oefening is baie belangriker, want dit hou die belofte in van beloning. Met ander woorde, daar lê seën daarin. En jy kan vir jou 'n klomp trane spaar in moeilike situasies as jy dit beoefen, as jy geestelik fiks raak. Jy sien, want dit is wat ons anders maak. En dit is wat hy ook van jou en van my verwag, is om in hom geanker te bly en te wees. En te weet, maar ek behoort aan hom, ek is syne. Hy is my Vader, ek is die kind. Jesus Christus het vir ons kom leef op aarde, maar daai leefstyl wat hy geleef het, streef ek ook om so te leef, soos wat hy geleef het. Jy sien, God is liefde. God is teenwoordig. Jesus spreek van genade. Jesus spreek van oop arms. Jesus spreek van, maar dis vir almal, dis nie net vir 'n sekere groepie mense nie, dit is vir die wêreld. Almal wat wil, almal wat deel wil wees, het hy homself vir jou en vir my kom gee. Genade is nie sy uitsondering nie. Dis sy wese. Dis wie hy is. Liefde is ook nie 'n af en toe keuse wat hy maak of gemaak het nie. Nee, dit is sy natuur. Dis hoe hy funksioneer. So Bob Goff het gesê, soos jy deurlopend oefen om almal altyd lief te hê wat langs die pad sal gebeur is, dat jy nie meer sal wees wie jy altyd was nie. God sal jou in liefde verander. Hy is genade, hy is liefde. Die vraag is, wil jy dit hê? Is jy honger daarvoor? Want dit is 'n keuse. Dit is 'n besluit wat ek en jy vandag kan maak. So dis sê, Here, meer van U in my lewe en minder van myself. Om U hart en U lewe uit te dra, uit te beeld. Om daar te wees, om 'n seën te wees. Om genade te bewys en genade te gee aan mense wat dit nodig het. Om anders te wees in my familie, om anders te wees in my huwelik, en anders te wees in my verhoudings, om anders te wees in my verhouding dalk met my werknemer, 'n gewer.
en nemer, al twee kante. Om anders te wees, om genade ook te wees, en genade te gee. En ook te besef dat dit is 'n persoon, dit is 'n mens, dit is 'n individu, wat by die wêreld in die konteks sit van 'n klomp goed wat moet gebeur, maar dis ook 'n ma, dis ook 'n pa, dis ook 'n kind, dis ook 'n persoon in 'n situasie. En daai persoon is meer as die pion wat die werk moet doen, maar 'n persoon is 'n mens. 'n Mens vir wie God ook liefhet, soos wat hy jou liefhet. Ek sluit af met Paulus, 2 Korintiërs 13 vers 13. Ons gaan nou ook met hom afsluit en ietsie by sê, maar hoor wat sê hy. Mag die genade van die Here Jesus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met julle almal wees. Amen. Dit is asof Paulus 'n laaste keer so probeer en hy sê, okay, ek het alles gesê. Ek het alles so mooi probeer verduidelik. Nou wil ek dit vir jou saamvat. Mag die genade van die Here Jesus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met julle almal wees. Met ander woorde, beleef dat jy dit sal raak sien, dat jy daarin sal groei, en dat jy met daardie gesindheid maandagmôre in 'n stikkende wêreld ingaan, met die wete dat ek het God se guns, ek het God se goedheid, ek het die Here se genade, ek het God se liefde, en ek het die betrokkenheid en die deelname van sy Gees in my lewe. Amen. Kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. Here, as jy na ons kyk, dan dink ek partykeer jy skud net die kop. Want in soveel geleenthede maak ons verkeerde keuses en tree ons op presies soos wat ons nie moet optree nie. Ons weet wat's reg, maar ons kies om anders op te tree. In my gebed is dat U ons sal help, Here, om nader aan U te kom. Here, dat wanneer daar iets in ons lewens gebeur, dat U spontaan sigbaar in ons lewens sal wees. Here, dat die wêreld minder in ons lewens sal word, en dat U meer in ons lewens sal word. En dat U ons sal verander en sal transformeer, Here, soos wat U graag wil hê ons moet wees. Ons het die begeerte vanmôre, Here, dat as U na ons kyk en sien hoe ons optree en hoe ons met mekaar praat en wat ons met mekaar sê, Here, dat U dit sal goed vind. Dat dit 'n glimlag op U gesig sal sit, met die wete dat my kinders groei, my kinders hanteer mekaar met liefde en met genade. En veral in die stikkenheid daar buite, Here, met mense, Here, help ons om nie te veroordeel nie, maar help ons om daar te wees. Help ons om U seer te sien, help ons, Here, om U hande en voete te wees, sodat ons U naam kan verheerlik, en sodat mense sal kan sien dat dis nie net 'n klomp mense wat kerk toe gaan nie, uit gewoonte uit, wat 'n godsdiens beoefen nie, maar hierdie mense leef Christus. En my gebed is, Here, dat U ons sal help om soos Christus te leef, Christus op te tree, en om U hart bly te maak. Ons eer U daarvoor in Jesus Christus se wonderlike naam. Amen.